Ek sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat te lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja, loof om, prijs om, halleluja, loof om, prijs om, halleluja, hy is koning, hy regeer. Kom deel, kom deel nou in ons lof, ek geef jou hande op na hoog, blaas de syne, slaan op dromme en kom dans voor Godse oog. Kom leef in die oorwinning, want sy woord waar in ons hoog, want sy woord sal eeuwig staan. Ek is Erik, gesinskerk en vriende, allemaal uit ingeskakeld, baie baie welkom by die aandoordenking. Dis nou sondag nummer 3 van 5. Ek en Winnie neem so 'n bietjie iets weer op van die see. As ons dink aan die see, probeer ons die woord see in die skrif soek en ons kyk of daar 'n woord is wat die Here vir ons wil gee, en ek nooi julle om saam te kom tot so aan die einde van die maand. Ons lees dan op Psalm 107 van stormsee wat opgesteek het. Vers 28 van Psalm 107 lees ons die volgende: maar in hulle nood, daar was nou storm geweest, nee, maar in hulle nood het hulle na die Here geroep om hulp, en het hulle veilig uit hulle ellende het hy gelei. Hy het die storm het stil gemaak, en die golwe van die see het bedaar, en die seevaders hulle verheug oor die kalmte, en God het hulle veilig gelei na hawe waar hulle wou kom. Soos wat die see nou baie kalm lyk hier, as het nou stormsee is, dan lyk het maar bietjie baie wild. Ek kan onthou toe ek as 'n jong seun op die Weskus groot geword het, het my verstom in daardie geweldige branders. As die boot is so in die hawe ingekom, het nooit gedink hulle sou dit maak nie. En toch het hulle veilig aankom in die veilige hawe daar by Doringbaai, waar ek groot geword het. Dis dan wanneer ek so bewus geraak het, later toe hierdie my siel gered het, en daar baie storm in my jongmens lewe was, en later ook in die bediening, onder ons huwelik en by die kinders, en wanneer ons in die gemeente beleef het om te ervaar, hoe die Here partykeer so onverwags en wonderwerke kalmte in ons lewens gebring het. Jy sien, as hy wat van sy antwoorde gee in daai donker nag, as jy antwoorde soek, is dit die Here wat die antwoorde vir ons kom gee. Nou kom lei ons in kalmte in hierdie veilige hawe waarvan hy praat in sy liefde en in sy teenwoordigheid. Dis waar ons veilig voel. Weet jy wat gaan in jou lewe aan nie? Weet jy wat dingetjies wat hinder nie, soos daai tannie gesê het, wat hinder nie? Mag die Here vir u seën. Weet jy wat sy antwoorde u soek nie? Die antwoorde lê by die Here. Die getuienis hiervan dat hy die hemel en die aarde gemaak, soos daai disippels het gesien het, toe die Here die see stil gemaak, dat hulle hom aanbid en erken dat hy die skepper van die heelal is. En die skepper van die heelal vir jou lief het, my vriende en my vriendinne, is daar niks wat ons hier kan oorkom. Die Here seën vir u wanneer ons so sy aangesig sit. Kom ons bid net saam. Die Here, nou bid ons saam om u te aanbid as die skepper van die hemel en die aarde. U ken al die mense wat nou luister na hierdie video. Vra Here dat u persoonlik met hulle sal ontmoet oor die ontsteltenis in hulle harte. Ons weet nie hoe hierdie jaar gaan loop nie, maar asseblief geef ons genade dat ons die warmte en die liefde en die stilte in die lewe in die hart kan ervaar wat die vir ons wens, vir ons toewens in die liefde. Al die eerwoord aan die Here wanneer ek allemaal vandag vanavond so aan die opdra. Die eerwoord aan u, u is ons koning en ons erken Here u heerskappy ook oor ons lewens. Amen. Die Here seën vir u in die nag, mag hy seer kry, die bekommernis en die vrees uit jou hart kom wegneem in hierdie aand, dat jy sy vrede sal hê. Al die eer behoort aan die Here se Heer seën. Tot sien, sal ons mekaar weer sien. Hierdie was natuurlik nou 3 van 5, daar is ons so 2 oor wat ons so van die see af gaan doen. Mag die Here spesiale ontmoeting met u hê in hierdie aand. Tot ziens, sal ons mekaar weer sien soos die Here wil. Tot ziens. Ek sien in my geest die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat te lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja, loof om, prijs
dit, kom dit.